gaan hierdie bottel wyn vir ons opmaak en dan gaan kry ek kos terug. Baie dankie. Hierdie Chenin Blanc is al die pad vanuit 'n kelder in Stellenbosch, hoewel die druiwe vanaf Citrusdal ingekoop word. Dit het 'n natuurlike tropiese geur wat verminder hoe koeler die klimaat is. Die romerigheid komplementeer die peper en die suurgehalte verfris jou mond slukkie vir slukkie. Beautiful wine, really beautiful. It's really lovely. Chenin Blanc is van my gunsteling wyne. En maar hierdie een is baie baie spesiaal.